Goeiemôre, good morning. Ek is Elsa Esterhuizen. Goeiemôre en ek is Pieter Koen. Ek is Rosanne McKenzie en saam met ons het ons ons finansiële genie, Thys van Zyl. Lekker. Goeiemôre en vir ons kykers daar buite wat nog slaap. Dis tyd om wakker te word. Ons is wakker. Almal wat dalk al wakker is, ons wil julle ook saam hê in ons geselsies vanoggend. So skandeer die QR-kode en stuur gerus vir ons 'n boodskap met jou naam en waar vandaan jy kom. Daar sê ek is Gerry, ek lê nog in die kooi, maar ek kuier saam. Julle lyk almal vars, né? Dis die briesie reën wat nou vir julle. Ons probeer Pieter, baie dankie. Jy lyk self nie te sleg nie. Thys, ek weet nie wat gebeur nie, maar ek dink dit is alles te doen met goeiemôre, good morning, want ons is elke oggend net varser en vroliker. So verfrissend. Te danke aan almal wat saam met ons kuier. Maar ek sien uit na vandag se program. Baie. Dalk het dit te doen met wat ons vandag op die spyskaart het. Wat eet ons? Wat eet ons? Ek kan nie wag nie. Kriek, sprinkaan. Krieke. Nie vandag nie, nie vandag nie. Dalk iets anders, maar bly ingeskakel. Ons gesels met Binnelanders se Dr. Konrad Bester Hytjie Berg. Ons werk aan ons selfvertroue saam met die geestesgesondheidsmentor Michelle Israel en kuier saam met Rock Royalty van die Barnyard Theatre. Daar is altyd iets interessant om eerste ding in die oggend oor te gesels. So dis tyd vir oggendpraatjies, Pieter. Wat het jy vir ons? Eerste, ek wil vir Dr. Konrad Bester vra of hy ook met twee stetoskope in die hospitaal gaan. Luister, het julle al aan bewegingssiekte gelei? Dis nou as jy 'n bietjie naar voel in die kar, seesiek, lugsiek, kar. Ek kry dit as ek in die kar lees, as ek nou passasier is, nie die drywer nie. Ek ry en lees nie. Maar as ek lees, dan kry ek dit, so ek doen dit nou glad nie meer nie. Ek weet nie hoe kry die kinders dit, is altyd op 'n game of foon of een of ander ding. Maar ek kry dit op maandagoggend as die markte oopmaak. Maar klank kan dalk die oplossing vir jou wees vir jou bewegingssiekte. Ja, nie harde musiek in jou ore of strelende klassieke musiek nie, besmoontlik dalk ook. Maar daar's navorsers, laat ek net gou-gou my plekkie kry, want kyk, hierdie is my tongknoper vir die dag. Daar is moontlik nou 'n oplossing. Navorsers in Nagoya Universiteit onder leiding van Takumi Kagawa en Masashi Sato. Ja. Het 'n unieke klanktegnologie ontdek van wat bewegingssiekte kan verlig. 'n 100 Hz klank wat die binneoor stimuleer. Wat rustig hier in jou oor suis, klink dit vir my verminder dan die naarheid en duiseligheid slegs in 1 minuut. So wat hulle doen met vrywilligers, hulle toets hulle nou in 'n swaai-ry simulator en wys dan dat die klank balans verbeter en simptome verminder deur simpatiese senuwees te aktiveer. Magtig, daai klink vir my nou. Die veilige klank vlak onder werksplek geraasstandaarde bied 'n effektiewe oplossing van bewegingssiekte met moontlike toepassings wat reis per lug en see. Nou obviously vir jou kan verbeter. Hoe lekker is daai? Net 'n zzz in plaas van 'n pilletjie pop of iets soos dit. Ek dink dit is 'n baie goeie idee. Wat doen jy om dit te voorkom in elk geval? Ek reis net nêrens nie. Ek kom net hier na toe. Dit is al wat ek doen. Oh, ek het 'n geluidjie wat dieselfde maak, hoor gou hierso. Hy is so 115 Hz. Per dag. Is amper dag. As jy voel as jy 'n bewegingssiekte het. Nee, ek vat ook maar 'n pilletjie of so iets. Jy weet, ek weet nie wat sê ons kykers? Is daar enige boereraad dalk wat jy volg, ietsie wat jy drink voor die tyd of kou of eet? Ek weet mos maar kinders ook wat so oortjies toeslaan. Ja. Heeltemal anders, die bewegingssiekte moet altyd ietsie kou of 'n dammie suig of 'n springkan of twee eet. Ja. Dit kan ons later doen. Daai crunch in die ore. Wel, daar's nog 'n ander interessante storie oor die wêreld se grootste grootmond, as 'n mens so daarna kan verwys. 'n Amerikaanse vrou, Marie Paul Robinson van Alaska, het die Guinness Wêreldrekord vir die vrou met die grootste mond ter wêreld verbeter. Ja. Volgens haar het sy al sedert haar kinderjare 'n groot gaap, wat ook nogal vir my interessant was om so daarna te verwys, maar sy het glo altyd gekyk hoeveel lemoene of gloeilampe sy in haar mond kan stop, as ek dit so kan stel of pas, ja. En die gaping van haar mond, net vir ingeval julle gewonder het, is volgens 'n mediese meetpasser 7,59 cm van botand tot ondertand. En sy gaan glo ook nou probeer om haar eie wêreldrekord te verbeter. So, wat dink julle van so 'n wêreldrekord? Dis vreemd. Daai tipe wêreldrekords is vir my. Duiwel. Ek weet ons is elkeen met 'n talent gebore en ons gaan dit nou deur die loop van die jare, soos wat sy in haar kinderjare nou uitgefigure het, ons gaan dit nou sien wat is dit. Maar om nou met jou Guinness wêreldrekord rond te loop om te sê ek het die wêreld se Vroulike grootste grootmond. Ek weet nie of dit iets is waaroor ek nou sal brag nie. Nee, en wat interessant is, is dat daar altyd 'n rekord was vir die grootste dier, maar soos wat ek verstaan het, hulle dit stopgesit, want die mense het hulle katte en honde so 'n bietjie te veel kos gegee. Wat is jou kat? Ons praat nie daaroor nie. Dis 'n sensitiewe onderwerp. Ek wonder hoeveel blikke en gloeilampe het al in hierdie vrou se mond vasgesit. Jy weet. Wat ook dan van jou tandeversorging? Dit is net vir my, kyk daar. Ons Maar sy het sien geen hoe lyk die probleem om foto's, sy het maar geen probleem om by 'n tandarts te gaan kuier nie. Want gewoonlik is hy mos doodstil en die oomblik as al 10 sy vingers in jou mond is, dan wil hy sê, "Hoe gaan dit met jou, Kira?" Maak gou vir my ah. Nou, ek het gedink ons gaan 'n nuwe wêreldrekord probeer opstel hier by Goeiemôre Good Morning vandag. Lekker. So Pieter, ek het ietsie saamgebring. Wat het ek verkeerd gedoen? Oh. Hoe dit lyk oulik? Hoeveel Malva lekkers dink jy sal in jou mond kan pas? 3. 3? 3. 20. Ek het nie so groot mond nie, julle. Elsa, waarmee is jy nou besig? Ek dink Jy ons moet hierdie nou kyk. baie mooi onthou as daar weer 'n springkaan of Of 'n 'n ietsie. Nee. 'n slang. parapotjie of so. Verstaan? Nee, hoe kan jy so iets sê? Malva lekkers is mos lekker. Hoe werk dit? Is daar enige Is nie reëls? woord. Kan ek hom fyn druk? Kan ek hom? Hierdie is 'n lekker ontbyt. As jy nou nog nie 'n goeie, lekker goeiemôre ontbyt gehad het nie. Oh, 1. 2, jy mag dit nie kou nie, né? Onthou jy daai speletjie wil Chubby Bunny? Ja. 3. Ons moet nou tel. Dis die 4de een, né? Tel ek nog reg? Yes. 5. Die feit dat hy nog kan praat is vir my net wonderlik. Nee, ek jammer, ek is speechless vanoggend oor hierdie oefening, maar dankie tog, ek is daar nie daar waar jy staan nie, hoor. 7. Tel jy reg? Ek hoop so. 8. Ek is al by 18. Kom ons probeer. Let's go for double digits, Pieter. Come on, let's go for 10. Ah, So, nee. daai is nou 8. Ja. Jy kan nie kou nie, né? Oh nee. 9. Ek steek hulle weg, hoor. Alright, ek dink ja, Pieter. 10. Kan ons by 10 uitkom? Wag. En Ah, sy, julle. 10 Malva Well lekkers. done. Wow. Daai is indrukwekkend. En daar's hy dit terug. was baie lekker. Hoe voel jy, Pieter? So soet soos 'n lammetjie. My bewegingssiekte is daarmee een. Ek gaan net gou ontslaa raak van my marshmallows, okay? Oh, ek sal gesê daarso. Maak toe jou laptop, jy is klaar. Thys, ek dink daai is die perfekte manier om dit op te som. Ons is wel bly dat Pieter dit probeer het. Ja, en ek sou dit nie. Sou jy dit probeer het? Nee, nie op kamera nie, nee. Dank die Vader is Pieter 'n bok vir sport. Ja, en ek dink dit is presies hoe ons dit hier probeer doen. Ons hou dit interessant hier by Goeiemôre Good Morning. Jy is welkom om vir ons te laat weet as jy dink jy kan dit verbeter, maar dis al vir nou. Bly net waar jy is, want net hierna gaan ons strand toe. Baie inspirerende storie. Maar van lekkers.